Ja, kyk, die Waterbobbejaan storie, dit is nou 'n fiksie storie wat geskryf is, maar dit is nogal 'n lekker geloofwaardige storie van Waterbobbejaan. En in die Marico loop Waterbobbejaan nog altyd. Jy weet, as jy baie keer dan hulle sê nou in Amerika, wat is die ding wat hulle sê is 'n squatch of 'n ding wie wat hulle nog altyd soek, die groot aap man. Nou, ons het vir Waterbobbejaan in Marico gehad al baie lank terug voordat Amerika nog besef het dat daar ergens in hulle woude so iets is. Die storie van Waterbobbejaan is 'n boek wat ons jong seuns en jong meisjes eers graag moet lees. Ek dink daar's geweldige interessante stories in soos hy hom geskryf het. En Waterbobbejaan, ons het groot geword. My ouers het naby Enselsberg, is my ma gebore op Blomfontein, Enselsberg in daai omgewing. En sy het altyd vir ons vertel van Waterbobbejaan se grot. Nou Waterbobbejaan se grot is 'n waterval met 'n grot aan die agterkant van die waterval. En laat Waterbobbejaan daar gebly het toe hulle nou kinders was. Nou dit was nou weer die stories wat van daai tyd af gekom het. En ek het nogal gaan kyk waar is Waterbobbejaan se grot en dit is vandag toegegroei en maar dit is nogal indrukwekkend om te sien 'n verskriklike mooi deel van die land met Kaditsweni wat daar net daarby is. So was Waterbobbejaan die koning van die nie die koning nie, maar die groot token of totem van die Bafurutsies, wat die wat ek net nou gepraat het van die Bobbejaan mense, was hy nou die groot totem wat naby Kaditsweni was, wat hulle groot hoofstad was. Is alles vragies wat 'n mens jouself kan vra. Dis meer interessant om te sê Waterbobbejaan. Ja. Ek dink 'n mens moet die boek lees Waterbobbejaan om te kan sien wat die lekker stories wat in Waterbobbejaan is en vir ons mense om bietjie te kan lees oor al die mooi goed wat in Waterbobbejaan oorgeskryf is. En ja, ek glo in Waterbobbejaan. Ek glo daai jare toe my ouers, wat nou oor 100 sou gewees het, groot geword het, was daar Waterbobbejaan. Want water kom nou weer terug na wat ek gesê het oor Marico. En die water wat jy drink van Marico, dit laat jou nooit hier weggaan.